Noordwest het gister sy eerste hernieuwbare energieproject, een sonplaas gekry. Die eerste sonkracht, 7 megawatt, sal na verwachting reeds in november van jaar opgewek word. Die kracht sal aan die Eskom-netwerk oorgedra word. Die sonplaas, bekend as Rustmo 1, bestaan uit 29.808 fotovoltaïse soneenhede, 11 kragomskakelaars en 'n substasie. Leidense verklaring deur Gareth Warner, direkteur van Rustmo 1, is energie 'n sleuteldrywer vir ekonomiese groei en werkskeping in die land.